Geseënde nuwe jaar. Happy New Year. Dankie Nou, Frik, nuwe jou ook. jaar, ons is hier op 'n lekker plekkie. Ek gaan terwyl ek so praat, gaan ek maar oopmaak en regkry. So vandag gaan ons nou hierso op hierdie plekkie gaan ons ouens nou 'n bietjie bomb booster en dan 'n bietjie blue diamond saam met die bomb booster insit. Okay. So ek wil net, nee, ek is verkeerd. Ek wil net gou-gou een lekker koppie water ingooi. En dan natuurlik, hy is lekker geskit hierdie sak. 'n Lekker bomb booster daar ingooi. En dan nog 'n halwe bomb booster as ek dit net kan regkry. Want jy gooi mos nou twee koppies bomb booster by een koppie water. OK? Maar nou die dag het ek mos vir die ouens verduidelik. Ons was daar by Prime View en ek het 'n week laas gehengel met my voer en my voer het in die kar gestaan, maar nie aangemaak nie, dit was maar net rou. En toe gooi ek mos van hierdie karnalie by. Nou ja, ek wil nie te veel van hom bygooi nie, want anders te kry die bomb booster nie 'n lekker plek om te bou nie. OK. So right, kom ons kyk. Hoe ruik hy? Riet? Baie lekker hoor. Hy ruik ontsettend mielies. Maar nou moet ek net versigtig wees, want die ouens het my gevra of hulle so kan hengel en party ouens sê hulle hengel so en dis hoekom ek gesê het ja. Maar ou net nie te veel van die Blue Diamond ingooi. Byvoorbeeld een koppie Blue Diamond en een koppie Bomb Booster nie. Ek dink die Bomb Booster moet 'n kans kry om lekker te kan alles bind en natuurlik hierdie ou bind hom ook. Maar hoekom gooi ons hom in? Ons soek daai geur en ons soek daai lekker ontploffing onder in die water. Maar ek sien daai bomboost korreltjies, né, daai donker korreltjies. Ja, Ek sien hier. dit en hulle gaan nou lekker in die water gaan hulle Ja, en jy sal ook agterkom dat die volgende bomb boosters wat ek maak, ek sit nie meer in die maar ek sit groter laat hulle lê en stadig ontpop laat as die vis kom, laat hulle daai voerkol kan beginne regslaan vir die bomb booster. Daar sê. OK, kan ek. Nee, visie man, 'n teelepeltjie water. 'n Teelepeltjie duiwelsdrek. Lennon. Ons het ons eie garlic, 'n teelepeltjie garlic. En dan op die einde hierdie wit white fluoro poeier. OK. Net om hierdie deegie mooi wit te maak. Dan gaan ons en ons vat 'n bietjie van hierdie. Jy kan semolina gebruik, jy kan jou gewone flour gebruik. Ek gebruik bruismeel. OK. So as 'n ou hierdie vol enetjie maak, dan begin ons hom net 'n bietjie roer. En wat ek nou soek is 'n stywe pasta. Nie 'n ding wat jy amper klaar het nie. Ek soek net 'n stywe pasta. So ons meng hom net gou deur. Julle het gesien is omtrent 'n teelepel en 'n half van die poeier wat ek opgesit het en nou bietjies bietjies, okay. Anderster as 'n ou te vinnig gaan, dan maak jy hom taai en dan is dit nie 'n lekker sagte deegie nie. Vir my dink ek is hy lekker reg. En wat ek nou doen as ek hom so het, en hy moet nogal bietjie papperig wees, hoor. Hy moet omtrent so iets lyk, pragtig. Jy sien, hy is maar lekker as hy gedruk word, sit hy in my hande vas. So wat ek met hom doen, drop hom bietjie daarin. So as jy 'n lekker houertjie het, dan drop jy hom daarin, skud hom net 'n bietjie af. En nou gaan ons hom net bietjie saggies rol. So rol hom in 'n balletjie en saggies, weet jy, hy wil amper nie weet jy's daar nie. Want as ek hom nou hard druk, dan gaan sit hy in my hand vas. So jy sal voel. Maak hom 'n balletjie, rol hom lekker uit en daar begin hy so bietjie klouerig raak, weer in my meel. En nou kan jy hom eintlik harder rol. Ek kan sommer voel hy begin nou baie baie lekker raak. Daar sê. En van hier af kan 'n ou nou besluit, jy weet, hy is ontsettend sag. So jy kan besluit. Ek dink as hy hier is waar ek wil wees met hom. Miskien nog so enetjie net laat hy in die banksakkie moet ingaan. Daar sê. Net so. En nou is hy lekker om in die banksakkie in te glip. En daar is die deegie ouens. OK, Red, wat ek nou gedoen het aan my kant, is, soos jy kan hoor, dis nie tots nie. Dit is 'n mawa floutie. Dis 'n harde flout, 'n nie? Harde flout. En die rede hoekom ons hom gemaak het, is baie ouens wil die tots 'n bietjie laat lig. So ons het toe net hierdie oudjies is dan flouties. Ek het hom lekker in die bal is lekker sag. Enetjie op 'n hoek gesit, maar ouens, hier is die ou grootte. Ons splinternuwe mawa paste. So wat ons met hom gaan doen, is hy gaan net lekker spuit op die voerbal so. En wat ons dan gaan doen, is om hom lekker te smeer. En dit beteken nou, ek wil bitter graag met hom mengel. Ek wil nie 'n ander dip opsit nie. Ouens, hierso is die splinternuwe mawa paste. So hy gaan so oor 'n rukkie gaan hy beskikbaar wees. En ons gaan hom 'n lekker prys maak, sakpasprys maak. En dan kan julle nou vandag sien hoe gebruik ons hom. Ons is weer by 'n nuwe dam. Red jy kan maar net so 'n bietjie oor die damme, sommer net so entjie. Ek moet baie skuins hou. Het lyk snaaks, maar hier is bietjie gras aan die linkerkant, so ons het geen idee wat hier aangaan nie en ons sal hierdie plek bietjie bekend maak en al sulke dinge. Kom ons kyk net hoe loop die vis. Dankie man. Hier het ek 'n wit anystot. Okay. Met 'n nikkerbol wat natuurlik ook anys is. Okay. En dan het ek 'n bietjie aptekers anys op die voerbal gegooi, klein kolletjie, maar wat jy natuurlik nie kan sien nie want hy is deursigtig, met mawa paste. En dan gaan ek net so 'n bietjie mawa poeier gooi. Sommer net laat hy daar so bietjie. Okay. Okay, Riet, wat het jy hierso? Weer 'n bombooster. Weer 'n lekker bomboosterbal. Okay. Hier het ek 2 mawa pitte opgesit. Okay, mawa pitte, met ander woorde, dit is dit koelpitte of het ons van die winkelpitte gebruik? Man, in hierdie botteltjie is daar gekoopte pitte, wat nou al 'n rukkie staan. So ons gebruik hulle nou vandag, maar hierso gaan ek nou weer die pasta. Maak bietjie af jou vingers asseblief. Ons sê dankie. Ek gaan nou weer die pasta. Jy moet hom maar met die hand goed druk, hoor. Ek wil hom nou maar weer die pasta maak. Mooi. Maar ek gaan 'n bietjie pasta daar ook maak. Okay. Want ek wil nou kyk. Daar's 'n rede, né? Ja. Okay. En dan wil ek hom nou 'n bietjie net smeer soos altyd. Maar wat ek dan wil doen is ek wil 'n bietjie mawa gooi oor die hoekasie. Hoorie, toe jy hierdie houertjie oopmaak, hoor, dit is 'n absolute, jy kan nie glo hoe daai mawa hierdie bietjie ruik nie. So daar is hy, met ander woorde, bambooster, mawa paste, mawa poeier, 2 mawa pitte en dan mawa op die. Jong, dis allemaal lekker om weer by die water te wees, né? Amper 'n maand terug. Okay. Wat ons nou hier het, is weer die bambooster voerbal. Ja. En dan het jy nou 'n Hier is nou 'n mawa tot. 'n Mawa tot, okay. Right, en ek gaan weer ook die pasta opsit. Okay. Daar sê. En dan gaan ek hom so 'n bietjie smeer. Net soos op die ander stok, maar nou hierdie keer gaan ek so 'n bietjie mawa poeier oor hom gooi. Right, laas keer het jy hom ook so by daar. So 'n bietjie oordadig. Okay, so die ander een het nou nie, laat ons kyk hoe werk daai ou. En dan kyk ons nou hoe werk hierdie ou. Right, maar gaan hom so 'n bietjie laat hang, laat hy net so 'n bietjie. Ag, die wind waai so lekker, ek gaan hom nou droog maak. Dankie. Okay, ons probeer nou ietsie anders. Wat het jy hierso? 2 pineappeltots. Met pineapple floro en koler op die voerbal en dan het ek nou so 'n bietjie mawa gegooi. Right. Net koller op die voerbal. En en pineapple floro. Okay, die koller is nou maar net duiwelstrek, nee, TCP, amandel, duiwelstrek. Ja. Ah, sê. Daar is genoeg. Riet. Hier het ek nou platkop tots, 'n grootte en 'n kleintjie. Platkop, né? Ja, dan gaan ek 'n bietjie platkop dip op die voerbal kry. Voerbal gooi. Die bambooster. Ouens, en ek wil net vir julle sê, daai halwe koppie Blue Diamond. Excellent, hoor, excellent. En dan gaan hier so sommer, want ons gaan 'n bietjie vir die baber gooi, bietjie garlic. Garlic, okay. En dan soek ek my mawa poeier. Ah, sê. Ek sê ouens, omtrent 'n maand terug gehengel. Dis die eerste keer dat ons so lank tyd nie by die water is nie. Maar 'n ou bietjie de mekaar, daar sê pragtig, maak sin vir almal. Ou moet maar weer 'n wurmnaald nader sleep, né? Maar daar is hy. Hulle is so 'n bietjie laat lê in die In die In die malva. malva. Maar okay, kom ons kyk nou. Ons bring nooit wurm saam nie, maar ons is nou op 'n plaas en ons het nou vir ou John gevra om vir ons wurms te kry en chop chop, hy kry vir ons. Dit So kom- lyk lekker. Kom ons kyk of die manne werk.